Hallo almal. So ek weet ons is almal nou vir lockdown hierdie laaste ruk in ons huise en ek het besluit ek gaan vandag vir 'n bietjie van 'n toer gee van my kas waar ek my lockdown deurbring, my Narnia. So hierdie is soos my tipe MTV Cribs episode. Let's go. Okay. So ek gaan die kas so oophou. Okay, so die heel eerste ding, my famous baadjie wat Patricia Loos geteken het. Fikkatee, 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 fikkatee. En dan al onder is my kussing. En is waar ek my meeste van die tyd slaap. Jy sal dink is ongemaklik, maar is eintlik so bad solank jy voete so half in die lug gaan nie. Dan is dit fyn. En dan my kroon van my kas. My Wall of Famous Friends, daar is Karleen van Jaarsveld met 'n stukkie van hare. En dan onder haar is haar Jolandre, jy sal sien sy hare krul baie meer. En dan hierso, my main man, Prego. Ah, Prego. Maar hy het baie hare nie, en sy prentjie het 'n bietjie uitgekom soos 'n eier. Kyk, ek weet nie of jy daar kan inzoom nie, maar daar is sy hare. En daar onder die masking tape. Ja, hy lyk nogal bietjie soos 'n eier. Maar, soos die Dirk van der Westhuizen song gaan, hy bly nog steeds sexy vir my, sonder die R. En dan hierdie kant het ons my kombuis hierbo. Ek het hier oontjie uit die kombuis uitgevat en in die kas sit. En aan die onder is soos waar ek my klere, my krale, sulke tipe goed sit. Ek het gesien dat soos min of meer almal op Facebook en die internet is besig om piesangbrood te maak. Ek weet nie wat die ding is nie. Excuse, dit was 'n bub. Maar ek het besluit, ek gaan ook piesangbrood maak. So kom ons plug hierdie baby in. Sien wat gebeur. By the way, hierdie oentjie kan 'n hele hoender maak. Ek weet nie of jy nou het geweet, nie, interessante feit. So kom ons plug hom in en maak 'n bietjie piesangbrood. Woehoe! Ek dink die mense is veronderstel om 'n oentjie in 'n kas te sit nie.